So jy pas jou reëls toe by elke een, so by hierdie ene gaan jy dan net vir kos reël identiteit gebruik, soos dit sê as die kos identiteit is, dan skryf ons kos van die eerste hoek, kos van die tweede hoek, en dan verander die teken, so dit gaan 'n minus wees, en dan sin van die eerste hoek, sin van die tweede hoek. So nommer 2 lyk dan dieselfde, dis kos van die eerste hoek, so kos 3x, dan kos van die tweede hoek, kos y, verander die teken na plus toe, en dan sê ons weer sin 3x en sin y. As dit sin is, dan skryf ons altyd eers die sin van die eerste hoek neer, dan kos van die tweede hoek. Teken bly dieselfde, en dan ruil ons die funksies om, dan sit kos van die eerste hoek, en sin van die tweede hoek. So hier gaan jy dan ook kry, sin x, kos 4y, teken bly minus, en dan kos x, sin 4y. So dan moet jy nou jou identiteite toepas by nommer 2 en kyk wat se tipe identiteite dan nou elke keer is. By die eerste een het ons sin, kos, kos, sin gekry, so dis die sin identiteit. En vir die sin identiteit bly die teken dieselfde tussen die hoeke, so ons gaan daar twee hoeke plus, so 68 plus 22. En dit gee dan vir sin 90 grade. En dit is 1. By die tweede ene het jy hoeke ook reg, 28, 2, 28, 2, so jy het kos, kos, sin, sin, so dit beteken kos identiteit. Wat doen ons met die hoeke? Ons plus hulle. En as ons hulle plus, dan kry ons 30 grade. En dit wortel 3 op 2. Goed, by nommer 3 is die hoeke nou nie dieselfde nie, so nou moet ons eers alles skerphoeke gaan maak, so nou gebruik ons eers ons reduksieformules om hulle te verander na skerphoeke toe. So die eerste hoek kan ons skryf as 180 minus 72. Hierdie een kan ons skryf as 180 plus 8. Hierdie een kan ek skryf as 180 plus 72. En daar is 180 minus 8. Goed, so as ek nou hierdie een gaan kyk, is ek in die tweede kwadrant. Kos is daar negatief, soos minus kos 72. Hierdie een is in die derde kwadrant. Kos is daar negatief, minus kos 8 grade. Hierdie is derde kwadrant. Sin is daar negatief, soos sin 72 grade. Tweede kwadrant. Sin is daar positief, sin 8 grade. Goed, dan gaan ons net hier ons tekens regmaal, so hier is 'n minus maal 'n minus, so dit gee vir my kos 72 maal kos 8 grade. Daar bly minus sin 72 en sin 8 grade. So dit gee vir my wat se identiteit? Kos identiteit. En wat doen ons met die hoeke? Plus. So ek kry met ander woorde kos 80 en dit los ek so, want dit is nie 'n spesiale hoek nie. Goed, dit is 70-10 en dan sê 80-70. En hier is 'n sin kos en daar is 'n kos. So hier is 'n paar foute wat ons eers gaan met regmaak. So jy sal nou moet gaan besluit wat gaan jy doen. Sin kos, dan moet hierdie een wees kos sin, maar dit moet actually 'n 10 grade hoek daai wees. Dit kan nie 'n 70 grade hoek wees nie. 80 grade hoek wees nie. So ek dink ons moet hierdie een dalk gaan verander. Of jy kan sê ja, ons verander daai een. Ek dink dit gaan die beste wees. Koefunksie. 90 minus 10, né? Goed, so dan het ek hier so sin 70 grade en kos 10 grade wat reg is. Dan gaan ek sê minus, dan skryf ons eintlik eers die kos 70 neer, want die soms moet sin kos sin. En dan hierdie kos 80 gaan dan nou net 'n sin 10 word. En dan is hy reg.
Nou kyk die sinidentiteit, en wat doen ek met my hoeke? Minus, so 70 minus 10 grade, en ek kry sin 60, wat weer wortel 3 op, 2. Dit is ons sin, kos, dit moet eintlik wees, kos, sin. Nou maar die tekens altyd plus is, maak dit nie rarig hier so saak hoe om dit staan nie, maar as hier tekenverskille was dit baie belangrik dat jy dit moet regskryf, dan kan jy dit nie so los nie. So, ek gaan nou maar skryf soos hy moet wees, dit is eintlik kos 4x, kos 3x, plus sin 4x, sin 3x. So draai my asseblief altyd reg. Soos ek sê, hierdie gaan nie saak maak nie, want altyd is plus tekens, so dit maak nie rarig hier so saak. Kos, identiteit, wat doen ons met ons hoeke? Minus, so 4x minus 3x, en dit gee vir my kos x. Goed, het jy eers reduksieformules wat jy eers moet doen, voordat jy besluit wat die identiteit dit is, want jou hoeke is nie dieselfde nie, so jy kan nie net begin nie. As hierdie dieselfde was, kon jy maar dadelik gesê, dit is die sin identiteit, en ek kan hom uitwerk, maar die hoeke verskil, so ons kan nie. So sin 90 min x word wat? Cos x. En cos 90 plus x? En wat 'n kwadrant is dit? Tweede, en hoe lyk cos daar? Negatief. So is min sin x. En dan na cos kyk. Nee, en cos is negatief in die tweede kwadrant, dan word hy eers sin. En dat bepaal altyd eers die teken. Okay. Goed, cos, sin is nou weer die cos identiteit, en wat doen ons met die hoeke? Plus, so x plus x. So ons kry cos 2. Dan doen ons sin 80 cos 50. Cos 80 sin 50, is dat reg? Ja, ons kan dadelik skryf. Dit is die sin identiteit. Wat doen ons met die hoeke? Minus 80 minus 50. So sin 30. En dit is 'n half.